Die dramaturg Pieter Fourie het die gesogte Hertzogprys vir drama ontvang tydens die Suid-Afrikaanse Akademie vir Wetenskap en Kuns se luisterryke bekroningsseremonie op Stellenbosch. 13 Suid-Afrikaners is deur die akademie bekroon. Ed Herbst doen verslag. Pieter Fourie het die geleentheid gebruik om met 'n paar mense af te reken, maar om ook ironies genoeg diegene te bedank wat sy graamskap gaande gemaak het. En af al ook baie dankie aan almal wat intens oor my lewenspad gekom het. Intens. Vriend, vyand, opportunis, gatkruiper, rugsteker, eendagsvlieg. Bureaukratiese, politieke en korporatiewe boelies met hul wysneuse en magsmantels. Baie dankie. Want dit is uit julle wat die vonke gespat het, waaruit werke gebore is en aanhou gebore sal word. Ja. Ja, daar was baie incidente geweest. Maar jy weet, André Hugonet het 'n baie belangrike ding gesê. Een van die groot wette van die teater is honor amongst thieves. Dis bitterlik, bitterlik waar. Jy weet, as ek wil, as ek bereid sou wees, kan ek 'n boek van 500 bladsye skryf met skitterende anekdotes in die theaterwereld. Maar ek sal het nooit doen nie. Dis die honor amongst thieves. Dit kan een skewe perspektief van kunstenaars naar die breed publiek uitdra. Want dit, by hulle is dit nie binnen context nie. By hulle is dit een blote anekdote. Maar as jy daai ding binnen context het, dan is dit een juweel. Een absolute juweel. Jammer was om die vatsoe dier die jare. In die 69 op Loftusversval in Pretoria, Frik de Prees se wedstryd. Moet Moff gesê het gedrop, geskoor en geblees. Toe ons koning leer doen, toe kom Dieter Raibler daaraan met die radiokie en hy sê vir ons, hy wil net vir ons speel, want hy het nie baie goed Afrikaans verstaan nie. En hy sê toe vir ons, hy wil net vir ons demonstreer wat is drama en wat doen die stem. Hoe vertel die stem een story? En hy skakel die radio aan, en wat is dit toe? Dit was 69 of jaar toe Frik de Prees, so daar vreselike drie gedruk het, toe Gerard de Weer gesê, en hy het getraai, en hy het geskoor, en hy het, ek weet nie wat alles nie. Kom hy, skeidsrechter net, kom seker maak, nie met ingewijn, Tiny Nodier, die bal, en Frik de Prees bars weg, moet hom daar trek hy, en hier kom Frik de Prees, en Frik de Prees, en Frik de Prees, en hy druk sy drie. Maar die drama, en hoe dit opbou, en vinniger, en die intonaties, en die inflexies, en hy het gesê, is Shakespeare. Daar is beslis geld te maak uit 'n goeie story. Want wat ek 'n goeie story noem, is ene wat vir mense relevant is. Want ek is baie bang vir die argument van hogere kuns en kommersiële snot. Wat beteken dit? Okay, ek verstaan nie die begrip, ek het groot issues met die. Ek wil mense bereik en vir hulle stories vertel. En al wat die verskil maak, is hoe duideliker die probleem van die stuk, van die story, waaroor gaan dit nou, ja, wat jy sê, wat, en toe is daar, en oh, my magtig, en toe, ja, hoe duideliker die probleem, hoe groter die gehoor, hoe meer subtiel die probleem, hoe kleiner die gehoor. Daarom kyk die meeste mense rugby, want in rugby sukkel jy nie met wat die probleem is nie. Julle ouens moet hierdie bal verby hierdie ouens daar kry, en julle ouens moet hy selfde bal by hulle verby daar kry. Nou, watch ons vir 45 minuut, 40 minuut, so en toe, dan draai hulle om, en doen hulle dit weer, en as die gehoor, as my kant beegs om 'n probleem op te los, gaan hulle, ja, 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 en as hulle beegs om, ja, ja, en ons watch vir 80 minuut, hoe ontspannend, daar heb een probleem probeer oplos, soveel keer as moontlik, en die groot probleem wat moet opgelos word, is jy moet dit meer doen as die ander span, right. Maar dink aan 'n movie soos Three Colors Blue. Three Colors Blue se probleem is, hoe reïntegreer jy die self met die self, na verskriklike persoonlike verlies. Wel, ek kan vir jou nou sê, die movie het in die arthouse gespeel, nie
in een 700-seater sterk in die theater nie. Want die probleem is so subtiel. Jou publiek is een snaakse wezen. Ek dink mense weet wat om te verwag en gaan hulle om geskok te wees en dan het hulle geskok en selfs dis belangrik want het gee hulle ervaring. Je weet met Brighton se werk dan staan hulle so op en dan loop hulle uit en dan klap hulle deur, je weet, en het laat hulle goed voel. Maar ek dink ergens in die ding is dit een belangrike reaksie want het beteken daar kan een debat ontstaan. As het nie gebeur nie, kan daar geen debat wees nie. So iemand kan in die publiek skryf en sê, wel, jy weet dit het gebeur, die mense is dom, die dom mense kan sê, of as hulle self was geaffronteerd voor hoe hulle dom genoem word, kan reageer en sê, maar ons is nie, etc. So dit maak een klomp potentiaal vir debat oop, en in die sin is dit uitstekend natuurlijk. Dit is hoe goed eintlik beweeg. Dis al manier wat goed beweeg, as allemaal gepampe lang word, die een komedie wat allemaal geniet, dan het jy een goeie aand gehad, maar daar is geen sociale rippel nie. En ek kyk hier die man so en ek sê vir Piet later, want wie is die man wat hier aangekom het? Hy sê, hy het nie ingesien nie. Ek sê, hy het daar achter gesit en hy het net so tikkie tot ek met hierdie wit neef van Jerry goed klaar is te lopen. En ek sê vir Pieter, wie, nou raak ek bang. Hy sê, hoekom? Hy sê, ek staan alleen boe op daar die bankie, in die op die voorgoed, in die kollig. Ek is een oop teiker. Ons sit met hierdie politieke toespraak wat ek hier hou. Mense hou nie daarvan nie. Wie sê nie, hierdie ou met die jas kom en hy plak my tussen my twee oor met op een 2-2 geweer. Ek was rarig, baie bang daarvoor. En dit denk ek is iets wat ek verskriklik mis bijvoorbeeld vandag. Waar is die werklike debatvorm oor die sociaal-politische aspekte wat so hoogs aanvegbaar is wat ons elke dag sien? Waar is dit op die verhoog en waar is die aanval op die regering soos wat dit baie keer gelei was in een vroeger tydperk. Dis asof mense by tye in een nacht is. En ek, toen ek so al vir myself gesê, kan een mens nie een drama maak waar jy sê, waar jy wees hoe kom so een nacht nie. Waar allemaal, nou haal ek die drama aan, waar allemaal so eenders dink, dat wat hulle dink vir hulle werklikheid word, en jy bevraagteken niks meer nie. Nee, man, sê nie, jy gaan dus maar weer die stuk. Maar ek het vir jare, jy sê dit weg achter in jou gedagtes, en skielik wanneer jy dit nou rare van hier na voor het. Ja, ja, dan krom het iets, ja. Ja. Maar as jy voorraag om sêke stukke te speel. Hij die wind gaan leven. Ik denk dat daar supersterren kunstenaars geweest in Zuid-Afrika. En toen ik uitgaan op je vorig, toen staan die hele auditorium op en hele klaphanden en het fluiten. En was mij zo'n satisfying gevoel. Toen dacht ik, en ik zeg voor mezelf, nou, you've actually. My dim take note. Het mens het van my kennis geneem die aand. Want toe staan ek op die vorig toe heilig, toe druk my tranen so op die vroeg. Laat ek sien hoe spat hy so in die lig. Ek is nie in die staatsgeselskappe in nie. Ek het my tanden gesluit by die spuis. En het was my een van die interessantste goed. Mense vraag baie keer, hoe was dit? Je weet, omdat het so'n hoogs gepolitiseerde theatergroep was. En ek praat nou van 1973, 74, 75. Nog voor die werklike goeie draaiets begin het in 76. Ek kan nie een enkele politieke gesprek onthou wat ons ooit by die spuis gehad het nie.